Donderdagoggend was dit yskoud agter daai koue front met ryp wat waargeneem is in talle provinsies en minimumtemperature wat so rondom vriespunt gedraai het oor groot gedeeltes van die land. Die kook het gedaal tot 0 in Bloemfontein en Vereniging en tot -1 in Bethlehem en Upington. Nou Vrydagoggend verwag ons nie wydverspreide ryp nie, maar ons verwag wel dat minimumtemperature weer eens net enkel syfers sal bereik. So hier is jou Vrydag voorspelling. Vrydagoggend sal dit mistig wees oor dele van die Wes en die Oos-Kaap met heelwat mis wat sal lê oor die binneland van KwaZulu-Natal, oor die Hoofveld en rondom Gauteng. So wees asseblief versigtig as jy in daai omgewings reis. Dan verwag ons 'n aanlandige vloei van lug wat gedeeltelik bewolkte toestande sal bring na die ooste, maar bergwindtoestande wat sal seker maak dit word vinnig warm rondom die Weskus en oosweer wat sal voortduur oor die kusgebiede van Namibië. Dit sal 'n meestal droë Vrydag wees met net motreen wat verwag word oor die oostelike plateaurand in Limpopo en misreën moontlik oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Maar 'n swak fotovoltaïese oes oor die oostelike gedeeltes van die land as gevolg van die gedeeltelik bewolkte toestande, andersins 'n gemiddelde fotovoltaïese oes wat verwag word oor die sentrale en noordelike gebiede. Meestal kalm toestande in terme van winde met fris winde wat sal waai oor dele van Noordwes en die Noord-Kaap, fris tot sterk hier oor die westelike binneland waar ons daai bergwindtoestande verwag, met noordooste winde wat ook fris tot sterk sal waai oor Namibië en daai oosweertoestande bring vir die kusgebiede. In die Wes-Kaap sal dit aanvanklik mistig wees oor die suidelike gedeeltes, later daai bergwindtoestande wat sal seker maak dit word warm in die weste met 27 in Klein Willem en Langebaan. Aanvanklik 'n koue oggend oor die binneland, later maksimum temperature in die lae 20s oor dele van die Klein en Groot Karoo, 22 wat verwag word in Beaufort Wes, 21 in Graaff-Reinet, maar maksimum temperature steeds onder 20 grade rondom die Suid-Kaap. 'N Koue oggend aanvanklik met miskolle oor die Oos-Kaap, net 1 die oggend in Aliwal Noord, later 'n kalm en sonskynmiddag, maar steeds koel tot koud met maksimum temperature net so rondom die lae 20s oor die Ooskus. 'n Mistige oggend wat verwag word oor die binneland van KwaZulu-Natal met koel tot koue toestande, later 'n kalm en meestal sonskynmiddag met maksimum temperature net so rondom 20 grade oor die binneland. 'n Mistige en koue oggend wat voorlê oor die Hoofveld, so wees asseblief versigtig as jy in die omgewings reis. Later is dit gedeeltelik bewolk in die Laagveld met temperature net so rondom die middel 20s. Dan verwag ons oggendmisreën rondom die oostelike plateaurand in Limpopo met 'n winderige dag wat voorlê in die Laagveld, 'n koue oggend aanvanklik in die Bosveld, later bly dit koel met maksimum temperature in die lae 20s. Koud en mistig aanvanklik oor die suidelike gedeeltes van Noordwes, later 'n kalm en sonskynmiddag met temperature net so rondom 20 grade. In die Noord-Kaap sal dit ook koud wees met 'n paar miskolle wat moontlik is, net 2 die oggend in Sutherland, later 'n maksimum van 18, maar hierdie noordooste winde wat fris tot sterk sal waai en bergwindtoestande bring na die Weskus met 32 die middag in Alexander Bay. Aanvanklik mistig oor die suidelike en oostelike gedeeltes van die Vrystaat, nog 'n koue oggend met net 1 in Bloemfontein en Fauresmith, later 'n kalm en sonskynmiddag met maksimum temperature steeds onder 20 grade. 'n Mistige oggend aanvanklik oor dele van Gauteng, so wees asseblief versigtig as jy reis. Later bly dit koel tot koud met maksimum temperature onder 20 grade en 20 die middag in Pretoria. Dan in ons buurland Namibië is dit steeds koel in die suide, maar bergwindtoestande wat seker maak dit word vinnig warm oor die kusgebiede, 31 in Lüderitz, 34 in Walvis Bay, 'n sonskyn maar koel tot matige dag word verwag oor die binneland. Dan die naweek verwag ons meestal kalm en droë toestande oor die land. Bergwindtoestande maak steeds seker dit word warm rondom die Weskus met 32 in Vredendal, 27 in Kaapstad, maar temperature steeds net so rondom 20 grade oor die binneland vir Saterdag en Sondag. Teen Sondag sien ons nou bergwindtoestande wat die suidelike kus en oostelike kus opwarm met temperature rondom die hoë 20s in George en Oos-London. Mistige toestande word nou verwag rondom die oostelike plateaurand. Alles al van my af, geniet jou Vrydag, tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.